Goeiemôre almal. Goed om weer saam te wees vanmôre. Hierdie week praat ons om getrou te wees. Nou, dit is maklik om getrou te wees voor mense, maar om getrou te wees waar niemand sien nie. Dink dis die uitdaging om nog steeds te doen wat ons moet doen is belangrik, al sien niemand nie. Lees ons nog God se woord? Bid ons nog? Vertrou ons nog en soek ons nog die Here? En dis iets wat elkeen van ons as Christene moet doen elke dag. Matteus 25 vers 21 sê dat as ons getrou is in die klein dingetjies, sal die Here ons aanstel oor meer. God wil ons meer maak, God wil ons groter maak, God wil ons vermeerder wanneer ons getrou is in die klein dingetjies. So ek en u vandag kan net sit en sê, Here, ons is getrou met die klein dingetjies. Kom ons begin in God se woord. Kom ons begin om te bid. Kom ons begin om die Here te soek. En daardeur sal ons onsself volmaak van die Here. En die dinge wat ons so baie pla elke dag sal net verdwyn. Maar ons het nodig om getrou te wees elke dag in die klein goedjies. So ek en u, kom ons wees getrou en wees getrou met die klein goedjies wat aan ons toevertrou is. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk en dankie Here dat ons kan getrou wees in die klein goedjies. Getrou kan wees in die goed wat niemand sien nie. Nog steeds dit te doen al sien niemand ons nie. Here, dat ons eendag getrou geag sal wees, waar ons vertrou sal word met die groter goed van die koninkryk. En Here, help ons om te begin deur ons te vul met u woord. Laat ons sal oorloop van wat u in ons lewens het, sodat daar nie vatplek is vir die duiwel in ons lewens hierdie week nie. In Jesus naam. Amen.